klein eendjies zwem voorbij. Appels groei aan die boom. Hoeveel appels zien jij nou? Kom ons tel! 1, 2, 3. 3 rode appels. 1, 2, 3. Goeie werk, kom tel saam. Nommer tel is baie gaaf. 1, 2, 3. Kom sing saam met my. Mooi so, kom ons sing hom Hallo weer. maatjies, kom saam met my.